Wil jy die pad van liefde loop? Die weg is reeds gebaan. 'n Kronkelpad in goud gedoop, maar dit moet jy verstaan. Liefde is die weg. Die pad is soms 'n bietjie sleg. Druk net deur, jou hart sal wel sy weg probeer. Baie jare gelede, in 'n koninkryk al lank vergete, het daar 'n goeie en vriendelike koning en koningin gewoon wat meer as enigiets in die wêreld 'n kind begeer het. Op die dag van hul dogter se geboorte was daar blydskap onder die bevolking van die koninkryk. Die mense het hul koning en koningin baie liefgehad en geweet hoe verheug die koninklike paartjie was oor hulle eerste baba. Hulle het haar Felicity genoem, wat geluk beteken, want hulle was nog nooit in hulle lewens so gelukkig nie. 7 dae na Felicity se geboorte het die koning en koningin besluit om 'n banket in haar eer te hou. Almal in die koninkryk was uitgenooi en al die feetjies is as Felicity se peettantes benoem. Eerstens was haar Aura, bekend vir haar ongelooflike skoonheid. Ag, jy lyk so pragtig vandag, Aura. As dit so is, u hoogheid, is dit slegs omdat u eie skoonheid wat 100 keer toegeneem het sedert u dogter se geboorte, alles rondom u self pragtig maak. Volgende was Wisteria en almal het geweet sy was die slimste in die land. Wat dink jy van haar, Wisteria? Sy is slimmer as enige een, helder en sprankelend soos 'n diamant. Sy gaan die wêreld verken. Niemand kan tog meer begeer nie. Die derde feetjie se naam was Kruis, wat so elegant gevlieg het dat sy vir 'n skoenlapper aangesien is. Ek kan sien selfs van hier dat sy volwaardige prinses is. Baie dankie, Kruis. Dis gaaf van jou om so te sê. Maar jy weet tog, alles wat Grace sê is altyd so gaaf. Dan was haar Terpsichore, die feetjie wat kon dans soos 'n engel en almal rondom haar so gelukkig met haar dans kon maak. Ek is so gelukkig vir julle almal. Ek gaan dalk my skoene afdans. Hoe kan jy as jou voete nooit die grond raak nie, Terpsichore? Die vyfde feetjie se naam was Melodie, want sy het so 'n pragtige stem gehad. Slaap nou rustig, moenie huil nie, pragtige soet Felicity. Jy's so fraai en sprankelend. Sing vir jou peettante Melodie. Volgende was Amorata, die feetjie wie se toorkrag die krag van liefde was. Sy kon almal lief hê, selfs die wat dit nie verdien het nie. Hier is soveel liefde. Amorata, ons moet jou bedank, want jy bring liefde waar ook al jy gaan. Nee, majesteit, dit is u en die edelman wat die liefde versprei. Prinses Felicity is gebore uit liefde en sal vir altyd in liefde leef. Jou seun is baie belangrik vir ons, Amorata. Ek gee dit baie graag, maar die dogter is die grootste seën van alles. Ag asseblief. Genoeg van die soetsappige liefdespraatjies. Wat's verkeerd, kleine Primrosie, hè? Vergewe my, u majesteit, maar daar is net soveel. Jy bring soveel liefde in hierdie kamer. Nee, jy bring soveel liefde. Nee, dis jy. Nee. Ek dring aan, dis jy. Daar's net soveel wat 'n vee met selfrespek kan verdra. En laastens was haar kleine Primrosie, met 'n hart soos 'n roos en die gees van 'n skielike haalstorm. Primrosie het altyd gesê wat sy dink en was eerlik en openhartig. 'n Karaktertrek wat skaars en opreg was. En presies om 8 uur, die uur van verwelkoming, het die seremonie begin waardeur Felicity aan die inwoners van die koninkryk voorgestel is en die 7 feetjies offisieel as haar peettantes benoem is. Ah, liewe vriende, geagte bure en geliefde feetjies. Soos u weet, het ons baie jare al gebid vir 'n baba. En nou is sy uiteindelik hier. Vir die wonderwerk is ons waarlik dankbaar. Wanneer 'n kind in 'n koninklike huis gebore word, seën die peettantes die nuutgeborene met geskenke. En omdat die kinders van 'n koning genoeg wêreldse rykdom het, seën die peettantes die kind met geskenke van die hart wat nie met goud of geld gekoop kan word nie. Dit is nou tyd dat Felicity se feetjie tantes haar met geskenke seën wat slegs hulle aan haar kan skenk. Ek, Ora, die eerste van Felicity se peettantes, seën haar met skoonheid. Nie slegs fisiese skoonheid nie, want sy het dit al reeds, maar ook skoonheid van haar siel. Ek is Wisteria en wat ek hierdie wondertjie toewens, is vlugtigheid van begrip wat haar vreugde sal bring. Wat sê sy tog? Sy het Felicity die geskenk van slimheid gegee, liewe Primrosie. Maar waarom sê jy nie so nie? Ek gee Felicity my naam as geskenk, naamlik Grace. Sy sal haar lewe met grasie en elegansie leef en baie ander ook daarmee inspireer. Ons sê baie dankie, Grace. Dis werklik 'n wonderlike geskenk. My geskenk is die talent van dans wat saam met Grace se geskenk haar die mees geliefde sal maak. Sy sal musiek hê waar ook al sy gaan, want musiek bring geluk, almal weet dit tog. Ek gee haar die geskenk van liefde. Felicity se hart sal so vol van liefde wees, die wonderlikste van alle emosies, dat sy nooit haat of jaloesie sal ken nie. Odelia! Odelia. Niemand het haar gesien vir oor die 5 jaar nie. Ek het dan gedink dat sy dood is. Ek ook. Sy moet woedend wees dat ons haar nie na Felicity se verwelkomingsseremonie genooi het nie. So, almal in die koninkryk is uitgenooi na die klein prinsessie se partytjie behalwe arme Odelia. Het julle regtig gedink ek sal dit laat verbygaan? Odelia, eerlikwaar, ons het nie geweet jy woon nog in die koninkryk nie. Ons het jou so lank laas gesien. Ons het gedag jy was Dood? Dis dit wat jy gedink het? Wel, soos jy kan sien, is ek baie lewendig. Baie lewendig verseker. Ha! Wel, niks te berou nie. Alhoewel julle vergeet het om my uit te nooi, is ek nou hier. Alles is goed wat goed eindig. Kom, laat ons kyk na die nuutste lid van die koninklike familie. Hou jou afstand, Odelia. Sy word beskerm deur die feetjie se geskenke. Nie al die feetjies se geskenke nie, Amorata. Ek het haar nog nie my geskenk gegee nie. Of word ek ook nie ingesluit as een van haar peettantes nie? Wel natuurlik, Odelia, ons het nog altyd beplan, ek bedoel, ons het nooit bedoel, wat kan ek dan tog nou sê? Baie, baie dankie. Dis presies wat ek ook gedink het. Gee haar hier sodat ek my geskenk vir haar kan gee. Odelia, ek weet jy's woedend, maar kyk in jou hart. Die koning en koningin het opreg 'n fout gemaak. Geen leed was bedoel nie. Genoeg van julle geklets. Felicity! Odelia, hou op! Gee my kind hier en loop! Ek sal nooit bly waar ek nie welkom is nie. Ek wou net vir die nuwe prinses 'n geskenkie gee. 'n Geskenk van haar peettantjie Odelia. Ek het ook 'n geskenk vir die dierbare prinses Felicity, 'n geskenk van die dood. Presies 'n week na haar 16de verjaarsdag sal prinses Felicity haar vinger prik op die spoel van 'n spinwiel en dood neerval. Dood! Geniet julle liewe dogtertjie terwyl julle nog kan. In 'n bietjie meer as 'n dosyn jaar sal sy dood wees en nie meer met julle nie. Welkom in die wrede wêreld, liewe klein ding. Anders as jou ouers glo ek dat jy nooit jou tante Odelia sal vergeet nie. Moenie bekommer nie, Felicity. Ek sal nie toelaat dat wrede Odelia se vloek jou van ons af wegneem nie. Wees dapper, U Majesteite. Ons het nog glad nie van die laaste fietjie klein Primrosie gehoor nie. Dis waar. O Primrosie, jy het nog nie vir Felicity jou geskenk gegee nie. Sal jy Odelia se bose vloek verwyder asseblief? Ek smeek jou. Odelia se toorkrag is sterk, U Hoogheid. Ek is nie sterk genoeg om haar vloek te verwyder nie, maar daar moet iets wees wat ek kan doen. Natuurlik is daar, liewe Primrosie. Kyk diep in jou hart, jy sal die antwoord beslis daar vind. Felicity sal nie doodgaan nie. Ek kan miskien nie die vloek verwyder nie, maar ek kan dit verander. Ja, hier is my geskenk aan jou pragtige Felicity. Sodra jy 16 word, sal jy wel jou vinger op 'n spoel prik, maar jy sal nie doodgaan nie. Inteendeel, jy sal in 'n diep slaap verval wat 100 jaar en 'n dag sal voortduur. Op die eerste dag na die 100 jaar sal jy deur 'n seun van 'n koning wakker gemaak word en die oomblik wanneer jy jou uit jou lang slaap ontwaak, sal dit nie jy nie, maar Odelia wees wat doodgaan. Hoe het ek gedoen? Jy het baie goed gedoen. Dis die beste wat ek kon doen onder hierdie omstandighede. Jy het haar die geskenk van lewe gegee, Primrosie. Geen geskenk kan vergelyk nie. Ons is dankbaar. Ja, Primrosie, ons is dankbaar, maar daar moet tog iets wees wat ons kan doen om die vloek te verhoed, nie waar nie? Maar natuurlik is daar die hoogheid. Wie is die koning hier in elk geval? Ja, wel ek is, maar Maar natuurlik is jy u hoogheid. So waarom verban jy die alle spinwiele uit die koninkryk nie? Op daai manier sodra Felicity 16 word, is daar geen spoel waarop sy haar vinger kan prik nie. Ja, natuurlik. Waarom het ek nie daaraan gedink nie? Dis waarom jy die koning is en ek die fietjie. Oh. So, daai klein idioot het my vloek verander en die koning het al die spinwiele uit die land verban. Wel, dis nie 'n probleem nie. Ek sal gewoon my tyd afwag en sodra die prinses 16 word, sal ek self met haar afreken. Prinses, het jy geweet dat jou goeie fee jou altyd sal lief hê? Jy het hulle seën, kosbaarder as goue reën. Dit dra jy altyd met jou mee. Geseënd is jou voorkoms, maar dit is nie al. Jou hart is so suiwer met liefde gevul, so pragtig van buite en binne is jy. Van bitterheid, haat en nyd is jy altyd vry. Prinses, het jy geweet dat jou goeie fee jou altyd sal lief hê? Jy het hulle seën, kosbaarder as goue reën. Dit dra jy altyd met jou mee. Jou lag en jou stap en jou stem is so mooi. Jou siel is met deernis en liefde getooi. Jy help altyd ander wat in die nood is. Die lieflikste prinses is jy, dis gewis. Prinses, het jy geweet dat jou goeie fee jou altyd sal lief hê? Jy het hulle seën, kosbaarder as goue reën. Dit dra jy altyd met jou mee. En so het prinses Felicity groot geword. Grasieus, beeldskoon en talentvol, als te danke aan die geskenke van haar VP-tantes. Primrosie was haar voltydse metgesel en het haar gedurig onder oog gehad. En omdat die koning spinwiele en spoele uit die koninkryk verban het, het niemand ooit Felicity van die wrede Odelia se vloek vertel nie. En so het die dappere ridder die kettinge afgewerp en was uiteindelik vry. Ek wens ek was vry. Ek is dag en nag saam met Primrosie, dag en nag. En alhoewel hy nog 'n jong man was, het hy homself bewys en was deur een en almal in die land bewonder. Die enigste een wat ek my teenoor bewys het, was Primrosie. Ek is 16 jaar oud. Ek wens net ek kon vir een keer alleen wees en doen wat ek wil. En toe was die dapper ridder so moeg na sy lang reis, so baie, baie moeg, En hy het sy kop neergelê en sy oë toegemaak en was baie slaperig, baie slaperig. En toe het hy sy oë toegemaak en rustig aan die slaap geraak. 'n Baie diep slaap. Ek het nooit besef hoe lekker dit is om alleen te wees nie. Wat sal ek doen met die geskenk wat ek myself gegee het? Ek weet, ek sal op 'n avontuur gaan. Oh, ek hoop nie Primrosie gaan te kwaad wees omdat ek haar so ontglip het nie, maar ek is tog al vir 'n hele week 16 jaar oud. Dit is hoogtyd dat ek dinge op my eie doen. Primrosie sal trots wees dat ek so onafhanklik is. In elk geval, miskien is ek terug voor sy wakker word en dan sal sy nooit weet ek was weg nie. Oh, kyk hoe hoog is dit. Dis seker die hoogste toring in die paleis. Wat 'n pragtige uitsig. Ek wonder waarom Primrosie my nooit hierheen gebring het nie. Oh, kyk, daar is pa en ma. Kyk hoe klein is hulle. Soos klein mure. As hulle net moes weet ek sien hulle. Oh, dis wonderlik hierbo. Ek is hoër as enige iets in die koninkryk. Dit sal my eie private geheime plek wees. Ek sal vir altyd hier wil bly terwyl ek die uitsig bewonder. Dis so waar 'n wonderlike plek. So rustig, so stil, so. Wat is daai geluid? Ek het nog nooit so iets gehoor nie. Wat kan dit wees? Gesluit, maar ek is seker die geluid kom van binne af. O, gits. O, jy het my so laat skrik, my kind. Ek is jammer. Waarmee is jy besig? Wat? Die? Wel, ek is besig om te spin, kind. Het jy nog nooit 'n spinwiel gesien nie? Nee, ek het nie. Wat doen dit? Wat doen dit? Wel, dit spin. Ek maak garingdraad van vlas en met die garingdraad weef ek materiaal. En van die materiaal word pragtige klere deur kleremakers gemaak. Oh. Soos die mooi rok wat jy aan het. Is dit moontlik dat 'n kind met so goeie opvoeding soos wat jy het, nie eers weet hoe klere gemaak word nie? Nee, ek is maar net 16 en ek het nog so baie om te leer. Ek veronderstel dis seker so. Net 16, sê jy. Ja, ek het presies 1 week gelede 16 geword. Is dit so? Mag ek dit asseblief probeer? O, ek dink nie jy moet spin nie, my kind. Ek dink jou ou handjies is veel te sag en te delikaat vir sulke tipe werk. Asseblief, ek wil graag probeer. Dit lyk so lekker. Nou, maar goed dan, as jy regtig wil. Kom. O ja, ek wil. Dis 'n perfekte einde van my avontuur. So, dan is dit vir jou 'n avontuur, sê jy. Ja, 'n wonderlike avontuur. Wel, dis altyd wonderlik om 'n avontuur te beleef. Wys my hoe dit werk, asseblief. Eerstens moet jy die spoel neem, maar wees tog net versigtig. Dis baie skerp. Moenie bekommer nie. Ek is darem al 16, jy weet. Ja, jy het so gesê. Jy het so gesê. Ai, nou. O nee. Ek het jou gewaarsku en kyk wat het gebeur. Nou het jy jou vinger geprik, jou arme, arme ding. Is pragtig Felicity met die ophou nie. Felicity? Ag nee, Felicity! Felicity! Wat gebeur met my? Ek voel so duiselig. So jy kan nie jou eie bloed aanskou nie, kan jy? Dis nou 'n goeie tyd om aan die slaap te raak, Primrosie. Een week na haar 16de verjaardag. O nee, hier is towery aan die gang, bose toorkuns. Help my. Sal iemand my asseblief help? Ek voel vreemd. Maar wat kan ek doen? Ek is net 'n baie eenvoudige ou vrou. Felicity! Primrosie, ek is so jammer. So vreeslik jammer. Delia, ek moes geweet het. Felicity! My dogter! Verlos haar van die vloek onmiddellik, Odelia. Maar Primrosie, liefste, dit is nie my toorkrag aan die werk nie, maar joune. Onthou jy nie? Myne? Ach, ja, natuurlik. Ek kan nie die eer daarvoor neem nie, Primrosie. Jy weet, ek was eers kwaad toe jy jou met my vloek bemoei het, maar alles het eintlik baie goed uitgewerk. O, ek sal jou kry, Odelia. In elk geval, as sy dood gegaan het, sou dit die einde gewees het, nie waar nie? Maar nou gaan sy vir 100 jaar en een dag slaap. Dit is geniaal, Primrosie. Wanneer sy wakker word, sal almal wat sy geken en liefgehad het, dood wees. Sy sal heeltemal alleen wees. Dit is briljant. Ek wens jou geluk. Ek vervloek jou, Odelia. Jy het die enigste geliefde van ons af weggeneem. Miskien sal julle volgende keer onthou om my uit te nooi. Nie dat daar 'n volgende keer gaan wees nie. Wel, ek moet gaan. Ek moet sê, jy's 'n baie ongasvrye gasheer, U Majesteit. Odelia! Selfs in haar dood lyk sy nog pragtig. Sy is nie dood nie. Ons dogter slaap slegs. Sy kan net sowel maar dood wees. Wanneer sy wakker word, is ons lankal weg. Nie as ek dit kan help nie. Dit sal al my energie en elke ons van my toorkrag neem, maar ek het hierdie gemors veroorsaak en ek sal dit regmaak. Slaap! Ek beveel die hele paleis om te slaap. Slaap totdat prinses Felicity wakker word. Dan sal sy nie alleen wees nie en julle sal weer eens julle prinses terug hê. Slaap! Ek beveel julle, slaap! Dit is gedoen. Ek het al my toorkrag opgebruik, maar dit het gewerk. Almal sal slaap tot Felicity wakker word. Nou dat ek daaraan dink, ek kan ook doen met 'n slaapie. Felicity het geslaap en so ook elke mens en dier in die paleis. Odelia, die bose fee, het onthou wat Primrosie se towerspreuk voorspel het, dat sodra Felicity deur die seun van 'n koning wakker gemaak word, dat sy, Odelia, sal doodgaan. Daarom het sy met 'n verdere towerspreuk die paleis met 'n dik, doringagtige braambos omring sodat niemand dit kon binnendring nie. As tye moeilik raak vir 'n lafaard en sy maat, kies hulle maklik haas se pad. Dis 'n ridder se taak, ek voel jammer vir die draak. As ek hy was, het ek vinnig laat spat. 'n Ridder op galop, hier kom hy, so pas op. Gee nooit op, probeer weer, hou net kop. Nog een keer aan En so het hierdie klein koninkrykie se sluimer begin, bestem om vir 100 jaar en een dag te sluimer. Die jare het verbygegaan en die legende van die slapende prinses het baie dapper prinses na die Braambos gelok. Baie het probeer deurdring, maar almal het gefaal. Soos die einde van die 100 jaar nader gekom het, het Odelia begin bekommerd raak dat een van die prinses tog sal slaag om die doringagtige Braambos binne te dring. Elke prins wat probeer om die paleis binne te kom, kry dit amper reg en die towerspreek van Primrosie gaan binnekort eindig. Ek kan dit nie toelaat nie. Daar moet tog iets wees wat ek kan doen om te keer dat niemand dit gaan regkry om haar wakker te maak nie. Ek moet 'n manier vind om te keer dat Felicity uit haar bodemlose put van sluimer sal ontwaak. Bodemlose put? Dis dalk net die antwoord wat ek soek. En so, eendag, presies 'n 100 jaar en een dag sedert Felicity haar vinger op Odelia se spoel geprik het, het 'n galante prins met die naam van Richard die legendariese paleis genader. Hy het die stories van die Braambosmuur wat die paleis omring geken. Hy het ook gehoor van die onsigbare sloot wat die Braambos omring, 'n stuk grond wat kon oopmaak en enigiemand insluk wat te naby kom. Maar prins Richard het gevoel dat iets of iemand hom roep, 'n hinkering wat hy nie kon stilmaak nie. Hy het geweet dat op een of ander manier hy die slapende prinses moes vind en haar sy vrou maak. So, gewapen met 'n kragtige swaard wat al generasies in sy familie was, het hy besluit om met sy soektog te begin. Wel in Trippetomaat, daar is dit. Kan jy die torings van die paleis deur die Braambos sien? Versigtig, maat, nie te vinnig nie. Jy sal nie graag deur daardie sloot ingesukkel word nie, né? Ha. Ah, nes ek gedink het. Hier is bose towerkuns aan die werk. Wel, Intrepid, nou weet ons waar die onsigbare sloot begin en eindig. Die vraag is, hoe kan ons dit oorsteek? Jy dink jy kan oor dit spring? Ek weet darm nie, ou maat. Dis baie wyd. Deur al ons avonture saam het jy my nog nooit in die steek gelaat nie. As jy sê jy kan oor die onsigbare sloot spring, Intrepid, dan glo ek jou. Vlieg dan, my dappere hings! Goed, ou maat, jy het dit gedoen. Ons is nader as wat enige iemand nog kon kom. Ons gaan slaag waar ander gefaal het, Intrepid. Ek kan dit sommer voel. Wat se towerkuns is dit hierdie? Hoe kan ek iets beveg wat nie van hierdie wêreld is nie? Omdat dit nie van hierdie wêreld is nie, moet jou wapen ook nie van hierdie wêreld wees nie. Wie praat? Wys jouself. Glo my prins, ek wens ek kon, maar ek kan nie. Nog nie in elk geval. Maar al kan jy my nie sien nie, kan jy my tog hoor. Jy moet die toorkuns beveg met toorkuns van jou eie. Maar ek het geen toorkuns nie. Kry dan jou lawwe ding. Waar? Hoe? Hou op om soveel vrae te vra en luister vir 'n sekond, sal jy? Julle jong klomp is altyd so haastig. Ek vra om verskoning, o Gees. Gees mees. Ek probeer net help. In elk geval verskoning aanvaar. Konsentreer en ek sal jou mooi help. Jy sal 'n toordrankie nodig hê om deur die getoorde braambos te dring. En waar kan ek die toordrankie kry waarvan jy praat? Ek kom daarby, ongeduldige Jap Snoet. Die drankie is in 'n fles wat om Waldar se nek hang. Die Waldar moet nogal groot wees as hy 'n hele fles vir 'n halssnoer het. Jy kan dit weer sê. En waar kan ek die Waldar vind? Nie so vinnig nie, Prins Richard. Voor ek jou vertel, moet ek verseker weet dat jy wel die koning se seun is wat bestem is om prinses Felicity te red. Felicity. Die slapende prinses. Felicity. Haar naam is Felicity. Dit is perfek. Veral wat ek weet gaan ware geluk ons albei vind as ek haar red. Dit is wat ek graag wil hoor, Prins Richard. Vertel my meer. Vertel jou meer. Vertel jou hoe sedert ek 'n jong seun is ek helder drome gehad het, gedroom het hoe ek 'n prinses van agter 'n muur van digte braambos red. Vertel jou hoe dat in daardie droom sy die mooiste mens is wat ek nog ooit gesien het. Vertel jou hoe ek verlief geword het op die prinses van my drome en vir die laaste paar jaar al soek na haar. Al duisende myl vanaf my eie koninkryk gereis het, nooit rus nie en nooit opgee tot ek haar vind nie. Vertel jou dat wanneer ek haar vind, ek enige een of iets sal veg. Enige vyand sal verslaan om haar te kry, haar vas te hou, om haar myne te maak. Goed dan, ek wou net seker maak jy's die regte een. Sjoe, as jy so goed kan veg as wat jy kan babbel, sal jy geen probleem met Waldar hê nie. Waldar, beskermer van die toordrankie. Vertel my o stem van die gees, waar kan ek hom vind? Hy slaap in die bodemlose put agter jou. Maar hoe moet ek daaronder kom? Ek het jou vertel van die toordrankie, ek het jou ook vertel waar om dit te kry, om die nek van Waldar. En ek het jou vertel waar om Waldar te vind. Meer as dit kan ek nie doen nie. Maar wag, jy moet my help. Jammer, jy's op jou eie, Prins Richard. Volg die droom van jou hart. Volg jou droom. Volg jou droom. Gees, Gees, kom terug, ek smeek jou. Volg jou droom. Volg jou droom. Die droom intrepid. Sy het gesê volg jou droom. In my droom het ek teen 'n monsteragtige reus geveg. Dit moet Waldar wees. Maar as hy op die bodem van die bodemlose put slaap, hoe moet ek by hom uitkom om die toordrankie te kry? As Waldar die reus daaronder slaap, moet ons of daaronder kom en hom aanvat of 'n manier kry om hom wakker te maak. Kom nou, Intrepid. Dis nie nou tyd om bang te word nie. Ons het so ver gekom. Ons kan nie nou opgee nie. Nee, jy was dapper om oor die sloot te spring. Nou moet jy dapperder wees. Wag 'n bietjie. Nou moet jy dapperder wees. Dis dit. Ek weet. Kom nou, Intrepid, help my ou maat. Kom ou maat, stoot! Ons het dit gedoen. Waldar is wakker. Dit maak seer. Iemand gaan nou betaal. Ah! Pas op! Gaan jy my veg met daai ou stokkie? Ek gaan jou verpletter omdat jy my wakker gemaak het. Dat sal meer as jou lompe dansstappies neem om my, Prins Richard en sy dapper rings Intrepid te verpletter. Lomp noem jy my, hè? Ek sal jou wys wat lomp is, jou arrogante maggie. Wat sê jy nou, versteurder van reuse? Ek sê jy het die vrotste asem wat ek nog geruik het, val daar die stinkende. Maar dit is niks teen die walglike stinkreuk van jou liggaam nie, monster. Jy hoef nie persoonlik te raak nie, klein prins. Staan stil sodat jou dood gou en pynloos kan wees. Nou, toe dan. Kom ons kyk na die insek wat groot Waldar wakker gemaak het. Ja. Jy hoef net te vra, ou groot limmel, dit is ek, Prins Richard, wat jou wakker gemaak het. En dit is ek, Prins Richard, wat jou nou gaan laat slaap vir ewig. Stop! Op! Jy kill my. Hy is skielierig. Die reus is skielierig. Kom gou, ou maat, jy weet wat om te doen. Nou Intrepid, vinniger! Kom ou maat! Vervlaks jou klein soldaat, nou gaan ek jou afslag en vir ontbyt opeet. Ek dink nie so nie, reus. Nou Intrepid, kry die fles! Kry die fles! En nou na my mooi prinses se redding. Ah! Ah! Ja! Nee! Nee, dit kan nie waar wees nie. Ek moet hom stop voor dit te laat is. Na die paleis, almal van julle. Stop Prins Richard voor hy by daai deure uitkom. Wat is dit nie? Van dieselfde bose towery as die Braambos en Waldar. Maak nie saak nie. Ons het die ander oorwin en ons sal nou ook wen. Ja, ja. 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 Oh. Ons is nou baie nader, ou maat, en jy was soos altyd 'n dapper en getroue vriend. Maar nou moet ek op my eie voortgaan. Ek weet nie watter demone ek sal moet trotseer nie, maar ek moet dit op my eie doen. Dit is my soektog en ek moet prinses Felicity op my eie vind. Ek vervloek hom. Hy het die geuiste vuur gebruik om my vlermuise af te skrik. Ek sal die jong prins self moet aanvat. As my kloppende hart 'n teken is, gaan ek uiteindelik my finale lot tegemoet kom. Dis dan waar. Sy is mooier as in my drome. Kan ek haar wakker maak? Sê nou ek is die een wat slaap en nie sy nie. Miskien is ek regtig die een wat droom. As dit so is, wil ek nooit wakker word nie, my prinses, maar ek moet weet. Ek moet weet. Oh, jy was so amper daar, Prins Richard, maar nie naby genoeg nie. Jy is dan die bron van al die boosheid. Boosheid is tog so 'n aaklige woord. Jy's te laat, o bose een. Ek het my roeping vervul. Weg met jou. Jy het baie krag en deursettingsvermoë, Prins Richard. Maar ongelukkig vir jou, vir almal van julle, is dit nie genoeg nie. Wat se vloek het jy nou oor my uitgespreek? Wat gebeur tog nou met my? Jy wou vir ewig langs haar wees, liewe prins, en nou sal jy wees. Ek verander jou nou in 'n standbeeld sodat jy vir ewig langs jou prinses kan waghou, vir ewig en altyd waghou. Moenie weerstand bied nie. Sodra jou hart in klip verander het, sal jy absoluut niks meer voel nie. Nee, so naby. Ek is so naby. Prins Richard, jy moet vlugtig te werk gaan. Die stem van die gees. Dit kom uit die roos. Ek sê vlugtig. Gooi my teen die bose een. Soen die prinses, gou voor die vloek jou hart bereik. Die prinses Richard, soen Felicity. Nou! Ek vervloek julle, ek haat julle, ek haat julle almal. Dis als verby, dit is gedoen. Julle het gewen, die liefde het gewen. Ek haat julle, ek haat julle. Oh, ek moes aan die slaap geraak het. Maar wie is jy? Dit is die seun van 'n koning wat gekom het om ons uit ons swymer wakker te maak, net soos Primrosie voorspel het. Felicity lewe, ons lewe. En so het Felicity en Richard getrou en 'n familie van hulle eie begin. Die koning en koningin was ingenome met hulle skoonseun wat hulle na 'n 100 jaar se slaap wakker gemaak het. Richard was 'n goeie en vriendelike man en hulle het geweet dat hy eendag hul koninkryk wys en regverdig sou regeer. Die familie het baie tyd in die koninklike tuin deurgebring, gelag, gespeel en die pragtige blomme bewonder. En van al die blomme in die tuin was hul gunsteling natuurlik die primrosie. Wil jy die pad van liefde loop? Die weg is reeds gebaan. 'n Kronkelpad in goud gedoop, maar dit moet jy verstaan. Liefde is die weg. Die pad is soms 'n bietjie sleg. Druk net deur. Jou hart sal wel sy weg probeer. Die pad van jou hart sal jou na my bring. Op die pad van jou hart sal jy nooit ophou sing. Die pad van jou hart is 'n pad wat jy ken. Liefde sal wen op die pad van jou hart. Baie paaie lei na Rome toe, net 'n paar gaan na die hart. Dikwels is die pad vol dubbeltjies, ongelukkigheid en smart. Liefde is die weg. Die pad is soms 'n bietjie sleg. Druk net deur. Jou hart sal wel sy weg probeer. Be.